Dus het is dus een aanleiding van ons tekst vanmorgen, die volgende. God gee brood en seën. As ons kyk na die skrifgedeelte in Genesis 26, wat sien ons dat Isak eintlik 'n baie groot waarstuk aangaan. Hy begin 'n totaal nuwe lewe. 'N nuwe landboukultuur. En daarmee saam 'n totale nuwe lewenswyse wat onbekend was aan sy voorgeslagte. Sy pa Abraham en sy voorvaders was herders. Mense wat hulle skape in die droë landskap van Palestina agter die water en die weiding aangetrek het. As die water en die weiding op was, wat hulle na die volgende plek toe getrek. Daar was geen formele landboumetodes nie. Dit was baie eenvoudig. Daar waar water en weiding was, daar waar beskikbaar was, daar het die boer met sy kudde skape heen getrek en sy hele familie. En dit was ook 'n eenvoudige, maar 'n baie rustelose lewe. As die water in die gras op was, dan moes hulle sien, dan moes hulle oppak en trek. Ja, sommer hulle woning ingesluit. En dan moes hulle daar waar hulle weer kon voortgaan, opslaan, huis opslaan en gaan boer. Maar nou sien ons dat Isak ontvestig in 'n vrugbare Filistynse grondgebied waar Abimelek koning was. En is hier waar Isak landerye maak, naast die skaapboerdery, en so ook 'n saaiboerdery begin. Hy kan dus in sy uit sy geslagslyn as die eerste landbouer met 'n gemengde boerdery beskou word. Die eerste boer met 'n vaste woonplek met gesaaides. Na daarvan 'n huis kon bou, 'n kultuur kon hê en kon lewe. Met die hulp van ondergeskiktes ploeg hy die grond, spit uit gras en onkruid in. En hy trek die vore. Nadat die saad gesaai is, die voorbereiding gedoen is, saai die saad. As 'n onervare saaier op die akkers van sy hande. Isak begin eintlik met 'n proefneming wat groot betekenis vir sy toekoms kan inhou. 'N waagstuk met 'n baie groot risiko. Die swerwende skaapboer is nou skielik gebied aan 'n lappie aarde na vir ten minste vir 6 maande lang. Nou het hy 'n vaste woonplek waar hy en sy kudde telkens moet terugkeer om die lande te versorg, om te sien hoe die saad tot wasdom kom en hoe dit groei. Kan jy self indink aan die angs en die kommer van hierdie man? Van jou waarde, die saad ontkiem en het groei, daar is lewe. Elke keer wanneer Isak aan die lande toe terugkeer, dan is hy verras. God wat die natuur in sy hande hou, en die saad net weer verder laat groei. En elke keer wanneer die koring sien, verwonder hy hom aan die misterie van groeiende lewe. Iets wat net God kan doen. Dan kom die tyd wanneer die oes uitgesamel moet word. En wanneer alles in die voorraadskuur opgegaar het, en wanneer Isak aan die opbrengs kyk, sien hy dat dit honderdvoudig was. Sy eerste oes het oorvloed gebring. Die proefneming en die waagstuk het gewerk. Isak oorstel deur die honger van wasdom besef. Die Here,
Die godgunstige en almagtige God het voorsien. En saam met die stoffelike oes, Samuel Isak ook, die geestelike oes in. In heilige verwondering roep hy uit, hoe groot is God? Hy het my ryk geseën. Hy het my geseën in al die oorvloed wat ek het. En dit kom van hom. Dit is alles 'n genadegawe uit sy hand. Dit is net die stap wat Isak in die grys verlede geneem het. Toen hoe hy op die grond in die gebied van die landbou gewaag het. Waarskynlik wat sedert die nog nooit deur enige nuwe ding oortref is nie. Weliswaar was daar sedert Isak baie uitvindings om die landbou te vergemaklik en te verbeter. Maar tog, as sodanig, is die landbou deur niks niets vervang. In wese vandag nog om die boer die grond bewerk en ek die saad plant. En die gesaaides nat lei en die lande skoon hou. En dan moet hy in geloof wag en sien hoe lewe tot wasdom groei en die oes ingesamel word. Dit is as ons kan nie ons samelewing sonder die kommersiële boer vandag indink nie. As daar nie mense is wat saai en plant nie, sal daar nie op my en jou se tafel kos wees nie. Weet jy? En dit is wat Isak besef het. Sonder God en sy voorsienigheid kan die boer nie bestaan nie. Toe Isak sien hoe wonderbaar God sy boerdery geseën het, dan selfs met 100-voudige offerings, het hy dit aanhou waag met God. Hy die onrustige bestaan van 'n Bedouïne boer, 'n swerwende herder in 'n semi-woestyn laat vaar, om die landbou op te hef tot 'n hoër vlak van bestaan. Een met God te waag, kon hy homself vestig, 'n vaste woonplek hê, met 'n gemengde boerdery en sy gemeenskap se daagliks brood voorsien. So broers en susters, is ons vandag nog maar met al ons tegnologie nog steeds van God afhanklik. Ons bewerk die grond, ons saai die saad, maar dit is God wat laat voorsien. Net sien waar is dit nou. Dit is God wat sy seun op ons werk uitgee. Isak is waar die seun van God uit die aarde sien opgroei. Maar waarop berus die seun wat Isak ontvang het? Dit is dus op die seunverdienste van Jesus Christus. Hy wat ook vir die tydelike lewe van alle grootste belang is. Broers en susters, sy seun of verwys gelyktydig heen na die verste toekoms en ook die grysse verlede. Ja, dit omvat alle geslagte. Die seun verdienste van Jesus Christus, die boetvaardige moordenaar aan die kruis, die seun en die troos vervul. En dit het ook sy ewige lig op Abraham, die vader van alle gelowiges laat val. Want Abraham het die heerlike dag van die lam, wat op volgende dag geslag is, in die geloof sien kom. Selfde soen verdienste skyn sy lig oor almal, wat soos Abraham en die moordenaar aan die kruis verlossing in Christus Jesus verwag. Al die bloed wat van die dorre kruis afgedrip het, het die hele aarde gevul met die behaag van God. Dit het Isak se akker 100-voudig vrug laat voortbring.
Maar so gebeur het ook nog vandag. As ons God saamneem op ons pad, ja, as op hom vertrou, saam met hom waag, dan kan ons wen. As ons op God vertrou, sal ons seën op ons arbeid geniet. Broers en susters, kom ons maak dit met mekaar vas. Sonder God se voorsienigheid kan ek en jy nie bestaan nie. Dit wat ons elke dag ook vandag mee besig is, moet ons aanhou waag met God. Want dit is uiteindelik hy wat vir ons brood gee. Dit is hy wat ons seën op ons arbeid. Ja, inderdaad. Ook daar waar die mens in sy verdwaasheid die akker moet afbrand, of die sekel moet inlê, omdat daar geen opbrengs is nie. Maar ook daar bring God sy seën, want hy is ons genadig. Hy sien my en jou in ons sonde aan, en ook in ons geregtigheid nie. Sy genadige oog rus op die sienoffer van Christus, wat aan die kruis volbring is. Liefdes in die Here, wie die dankdag so hou, wie sy sonde voor God erken, en God se genade met nimmer eindigende dank aangryp, daardie een vier waarlik die oesfees. Want ons loof God, wat ons aardse brood voorsien. Ons dank die God, wat ons arbeid seën. Ons dank God, dat ons in onsekere bestaan elke dag weer met hom kan waag en kan weet. God sal voorsien. Weet dat hy ons in alles sal seën. En daarom dank ons God, dat ons ook in 'n tyd van verandering, in 'n tyd van onsekerheid, saam met hom nie kan dink en nie kan doen. Deur dat ons saam met God kan waag en kan wen. Ja, ook hier waar ons bou op die toekoms van ons geestelike tuiste. Broers en susters, ons dank God veral vir Jesus Christus, hemelse brood. God wat ons vul met sy welbehaag. Ons in hom is ons lewe verhoog tot die van hemelwesens. In hom kan ek en jy intussen rustig voortwerk met ons oë gerig op hom, wat vir ons woonplek maak by die hemelse Vader. In hom kan ons opstaan en voortgaan waar ons gefaal het, want hy het ons vergewe en ons met God versoen. Amen.